Goeiemôre Agape gemeente en baie baie welkom hierso by ons erediens. Ons het laasweek met 'n splinter nuwe reeks afgeskop, Rede om te lewe, en vandag gaan Dominee Dawie verder met ons gesels en kuier oor wat ons doel op hierdie planeet is. Ons glo en ons weet uit God se woord dat as ons ons doel by hom ontdek, dan kan ons eers werklik begin lewe. So dankie dat jy ingeskakel is. As jy by jou huis kyk, gryp jou pen en jou notaboek en jou Bybel, kry die familie en die kat en die hond saam met jou en ek bid dat hierdie dag sal wees wat die Here in jou lewe gaan inspreek en jou gaan help met purpose. Ek wil nog steeds vir elkeen van julle sê baie baie dankie vir julle voortgesette gebede en bydraes en donasies vir ons sopkombuis. Soos julle sien, ons sopkombuis is nog steeds aan die gang en ons dank die Here dat daar soveel mense is wat alreeds weer selfstandig kon raak, wat weer hulle werk kon terugkry of dalk weer 'n tipe van inkomste kon genereer. So die Here het vir ons gehelp en daai mense gehelp om suksesvol weer aan te gaan. Maar daar is nog so tussen 300 en 400 mense wat ons elke week voorsien van kos, so 3 dae week. So ons wil jou net herinner dat ons nog steeds aan die gang is met ons sopkombuis en as jy wil partner met ons en wil deel wees van hierdie amazing projek wat nou vir 'n hele paar maande hardloop, kan jy enige tyd vir my kontak om te hoor hoe jy kan bydra. Ons kort maar soos gewoonlik nog steeds vleis en vars groente en natuurlik ook is kontant donasies altyd welkom. En bo alles ook hande. So as jy op enige manier kan deel wees van hierdie projek wat steeds voortgaan, kontak ons, myself of die kerkkantoor en dit sal wonderlik wees om julle onboord te hê. So ek gaan sommer in die sopkombuis staan en daar waar jy sit of waar ook al jy hierdie kyk, wil ek vir jou vra om net jou hart stil te maak en dan gaan ek vir ons bid vir hierdie diens vandag. Here, baie dankie vir hierdie dag. Dankie dat U die dag gemaak het soos U woord sê en dankie dat ons kan verheug en bly wees daarin. Dankie Here dat dit lente om ons is. Dit is vir my so lekker as ek ry en ek sien die bloeiseltjies en ek voel die warm son weer op my vel om te weet Here, U is in beheer. En Here, net soos die seisoene daar buite draai, so draai die seisoene ook in ons harte en in ons lewens, Here. En elkeen van ons wat vanoggend hier sit is in 'n verskillende seisoen in ons lewe, ons journey met U. Maar ek bid, Here, dat daar waar ook al ons is en wat se seisoen ook al, Here, dat U sal kom en ons daar sal kom ontmoet, Here. Dat U vir ons vandag sal kom doen wat ons nodig het, dat U in ons harte kom doen. So Here, kom spreek tot ons, kom verander ons harte, kom bring vir ons nuwe insig, Here, kom breek deur en kom ontmoet ons vandag, Here. Dankie vir U liefde, dankie vir die Heilige Gees en dankie Here, al is ons nog nie by mekaar nie en ons glo en vertrou, ons hou U vas dat ons eendag binnekort weer by mekaar kan wees, Here. Dan vra ons dat U daar met ons sal wees, waar ook al ons is en dat U ons sal bind, Here, in die Gees in 'n band van eenheid, liefde, vrede en samewerking. Dankie vir die gemeente, Here. Dankie dat al kan ons nie kerk hou nie, Here, kan ons nog steeds kerk wees, soos ons altyd was. En dankie, Here, dat U vandag ook hierdie dag en hierdie boodskap, hierdie woord van U sal gebruik om weer transformasie te bewerk. Ek bid vir elkeen wat swaar kry, Here, elkeen wat deur 'n moeilike tyd gaan, wat siek is, mense wat in die hospitale is, Here, mense wat deur 'n moeilike, rowwe tyd gaan. En wat se opsig ook al, Here, dat U hulle sal comfort vandag, dat hulle U sal ervaar en net sal voel hoe U hulle kom aanraak, Here. Dankie dat ons daar kan wees vir mekaar ook in hierdie tyd en dankie, Here, dat ons weet ons kan vir mekaar bid en ook so vanoggend kan doen. Ons bid vandag U seën oor hierdie diens en alles wat verder hier gebeur, Here, dat dit U naam sal verheerlik. In die naam van Jesus Christus bid ons dit. Amen. All of
Lord, I lift your name on high.
as die vlaktes van die groot Karoo, hoër as die sterre in die hemel bo, dieper as die waters van die oseaan. So is die liefde van alles wat bestaan. Die lied van liefde, hoe wonderbaar, die grote naam, die wat self die bron van liefde is. Mooier as die blomme naar die lente reen, rijker as die wilde wat ons kan begeer, en groter as die kosmos wat ons so bekoor. So is die liefde wat de skepper ons laat hoor. Hoe wonderbaar, hoe wonderbaar, wie klink van liefde, wonderbaar, die grote naam, die wat self die bron van liefde is. Hoe wonderbaar, hoe wonderbaar, wie klink die lief van liefde, hoe wonderbaar, die grote naam, die wat self die bron van liefde is. Oor 'n kopie koffie vanoggend vertel Boeta vir my dat hy so bly is dat alles nou weer begin aan die gang kom, want lockdown het hom stapel gek gehad. Hy het vir sy vrou gesê ek raak mal. Ek sê vir hom nou hoe so? Hy sê want ons is nie gemaak om so die hele tyd by die huis te wees nie. Ons is gemaak om 'n verskil te maak in mense se lewens te kom en so voort. En dit bring my by dit waaroor ek en jy vanoggend wil gesels is: wat op aarde maak ons dan nou eintlik hier? Daar is 'n rede vir elkeen van ons om te lewe. Jy sien, as ons opklim naar die hoogste berg toe, dan gaan ons blomme daar kry. Wat blom sonder dat daar ooit 'n mens daarna by kom, maar hulle blom hulle harte uit. Daar's voeltjies wat rondvlieg wat ons nie 'n verhouding mee het nie, 'n naam of 'n van of 'n adres nie, maar hulle leef voluit. Daar's visse 10 kilometer onder die see wat rondswem wat die menslike oog nog nooit gesien het nie. Ons het nog nooit hulle gevang nie. Daai onderseese masjiene, videokameras het hulle al geneem. Wat maak hulle daar? Hoekom is hulle daar? Hoekom is daar sterre duisende duisende ligjare van hier af verwyder van ons, niks met ons lewens te doen nie? Maar hulle is daar. Waarom is hulle daar? Ouens,
daar is een reden voor ons om te leef. En als ons niet leef vir die reden nie, dan bestaan ons net for nothing, voor niks nie. Een man besluit uit Amerika een dag om naar Indië te reizen. Hij het op die TV gezien, daar is al die slim gurus, om vir hulle te gaan vragen: so wat maak ik nou eindelijk hier op die aarde? En hij is daar gekomen en hij het naar die een, naar die ander geluister. En op die oude kom hij terug, leeg, zonder enige antwoorden. En hij is bezig om brandstof in te gooien bij die vulstasie, toe hy sien die attendant's naamkaartjie sê, ask me anything. En hij besluit, nou maar fijn, dan ga ik jou vragen. En hij kyk om so, hy sê, wat is die doel waarom ik op hierdie aarde is? En hy ook kyk om so, hy sê, meneer, dit is niet in ons handleiding ingeskryf nie. En hij rijdt naar die volgende vulstasie toe, een week of wat later, en hij sien weer, ask me anything, en hij vraagt vir hom, wat is die reden waarom ik op hierdie planeet geplaas is? Hoekom leef ek? En hy sê vir hom, meneer, excuse, is my eerste dag op die job, ek weet nie, ek het nie vir jou antwoord nie. En so het hy elke keer vir maande, wanneer hy gaan brandstof ingooi, besluit, hulle sê, ask me anything, en hy het vir hulle gevra. Op een stadium, toe kry hy een brief van die agentskap af, hy swipe natuurlijk elke keer sy kaart, en hulle sê vir hom, meneer, ons kom achter, jy vraag hier diezelfde vraag oor en oor en oor, wil jy nie vir ons dit op skrif stel, dat ons vir jou antwoord gaan soek, en dan terugkom na jou toe nie? Die CEO het vir hom een brief teruggeskryf en gesê, meneer, ons het hierdie en hierdie en hierdie gevra, maar niemand kom oor een op diezelfde antwoord nie. Ons het gedink, vir ons company is die beste antwoord. Waarom is jy hier? Om die beste petrol in te gooi. Hier is vir jou een kredietkaart aan soekvorm om by ons maatskappij petrol in te gooi. Ouens, ek wil vir jou sê, as jy werkelijk jou doel op hierdie aarde wil hê, as jy wil weet wat is die rede waarom jy lewe, gaan jy dit nie by een volstasie kry nie. Jy gaan dit nie by Indiese gurus kry nie. Jy gaan dit nie by die Oprah Winfrey show kry nie. Jy moet na jou maker toe gaan. Die een wat my gemaakt het, die een wat die volkie gemaakt het, die een wat die proteas gemaakt het, die een wat die sterre en die planete gemaakt het, die maker van alles, en hy gaan jou een antwoord kan gee. Hoor wat sê Openbaring 4 vers 11. U is waardig, Here, ons God, om die heerlijkheid en die eer en die macht te ontvang, omdat u alle dingen geskape het, deur u wil is alles wat bestaan geskape is. Jy sien, God het alles gemaakt vir sy doel. Wanneer ons God uit die som uithaal, dan maak niks sin nie. Waarom is daar een blom op die piek van die berg, wat net blom en geen mens kom ooit daaruit nie? Behalwe as hy blom vir Godse plezier. Waarom is daar een volkie wat vrij rondvlieg, dag na dag na dag, sonder dat ons hom ooit sien en wonder, waarheen is hy op pad? Want hy vlieg nie vir my en vir jou nie. Hy vlieg vir God. Jy sien, ons levens gaan nie oor onszelf nie. Niks rondom ons gaan oor ons nie. Het gaan alles oor God. Jy sien, jy is beplan deur God, vir God, se onthalwe. En vandag, in ons eerste doel waarom ons op hierdie planeet is, nadat ons laas week gepraat het oor waarom God ons gemaakt het, namelijk om ons lief te hê, is dat ons om terug kan lief hê. God wil hê dat ons om moet plezier bring. Ons is gemaakt vir sy genot. Het jy al gesien hoe een ouer na sy kind kyk by een revie of by een kooropvoering of sommer net in die huis? Ek glip dikwels so af in die nacht, nie meer nou dat my kinders groot is nie, maar vroeger, dan trek ek die duwei net so weg, en ek kyk net, en net of my kinders te kyk, bring een warmte en een liefde in my hart, vir hulle. So voel God oor jou. Ons het laas week gesê, dat God het jou gemaakt, sodat hy jou kan lief hê, soos 'n ouer sy kind. Waarom bestaan die kind dan nou? Om vir God terug lief te wees. Die voeltjie en die blom en ek en jy en die visse en die planete bestaan om God te laat glimlag, om God plezier te bring. Jou eerste doel waarom jy op hierdie planeet geplaas is, die eerste van vijf, vind ons in Matteus 22 vers 37, hoor gou wat sê. Jy moet die Here jou God lief hê met jou hele hart, met jou hele siel en met jou hele verstand. Dit is die grootste en die eerste gebod. Dis asof die Here vir ons wil sê, al verstaan jy niks anderster van die hele Bybel nie, die een ding wat ek van jou vra is, ek het jou lief, wees terug lief vir my.
En hij spelt dit uit. Hij zegt: ons moet om lief hee op drie verschillende manieren nogal. Om God terug lief te hee, gebruik ons die woord aanbidding. In Engels die woord worship. Aanbidding is een wezen om God terug lief te hee, om hem intiem te kennen en om terug lief te hee. Maar aanbidding is zoveel meer als net die woordkie liefde. I love you, I love you, I love you. Partij keer voel het voor mij die worship songs wat hulle deesdae skryf is net I love you, I love you. Dis baie meer as dit. Die eerste doel waarom ek en jy op hierdie lewe is om God plezier te brengen. Dit beteken om te aanbid. Die woordkie aanbidding. Dis jou hoogste doel op hierdie planeet. En vandag gaan ons kyk wat dit beteken. Ons het gesê Matteus 22 sê daar is drie woorde. Met jou hele hart, met jou hele siel en met jou hele verstand. Kom eens kijken, gegaan. Als hij sê ons met hom lief en met ons verstand, dan betekent het gaan denken een bykie na daaroor. Wat betekent het dat ik God met mijn verstand moet dien, moet lief hê? Betekent ons kan maar papier en een pen gaan vatten en sê, waarvoor het ek om lief? Wat er verschil maak in mijn leven? Why do I want to worship him met mijn verstand? Tweedens, schrijf hij voor. Hij zei met ons hele hart en met ons hele ziel. Dit praat van passie, met oorgawe. Ik zeg altijd, ik kan niet verstaan dat die blauwe bullen op hulle paviljoen skree vir 'n pathetische game en opgewonden is. Maar als ons bij die koning van die konings kom, dan glo ons samen, dit moet in stilte en in eerbied gebeuren. Als ons om liefheid met ons hele hart en met ons hele ziel, dan spreekt dit van passie en toewijding en oorgawe. Maar hij sê ons ook, ons moet om lief hee met al ons kracht. En dit praat van een praktische manier. En daarom sê op een ander plek, als je vir iemand een glas water mijn naam gee, praktisch man, maak een verschil in iemand zijn leven en gee die Heere die eer. En je aanbid om ook op zo'n manier. Romeine 12 vers 1 sê in die Good News vertaling, om baie mooi, hoor gauw hier, hy sê, this is true worship. Dubbelpunt. Vraag, what is true worship? To offer yourself as a living sacrifice to God. Dedicated, met andere woorden, toegewy to his service, aan sy diens, and pleasing to him. Leef jou leven so dat het God behaag en God verheerlik. En dis waar oor aanbidding gaan, julle ouwens. Meer as net a feeling, is het Michael W. Smith wat gesê het, ek wil die Here dien met meer as net een lied, met meer as net een gevoel van liefde, maar met my hele wese. En dis wat hierdie versie sê, it's to offer myself as a living sacrifice, dedicated to him, pleasing to him, dat God glimlag oor my lewe. Dat is drie goed wat jy dalk gaan help om lewe van aanbidding te leef. Want dis rarig die eerste rede waarom God jou op hierdie planeet geplaas het. Dis jou hoogste roeping is om God te aanbid. Nou, as ons het hoor en ons weet het, hoe gaan ons het toepas in ons levens? Skryf gou drie goed neer. Die eerste ene is, aanbidding is my reaksie op Godse liefde. Aanbidding is my reaksie op Godse liefde. Ouens, as ons theologisch correct wil wees, is dan niks goed uit onszelf uit nie. So, iets gaan ons aanbid. Die vraag is net, wat gaan ons aanbid? Als jy nie God gaan aanbid nie, dan gaan jy een klip aanbid, soos wat ons voorvaders gedoen het, gaan hulle boomstompe aanbid. Vandaag se tyd in ons materialistische bestaan, aanbid ons karre en horlosies, en ons aanbid ons kinders. Jy kan selfs jou vrou of jou man aanbid. Die vraag is, wat gaan jy aanbid? Want jy is gemaak vir aanbidding. Wanneer ons God aanbid, dan is dit een totale reaksie. En ons leer het by die engele. Die woord van die Here sê, die engele vir al hierdie millennia reeds, loop al om die troon en elke keer kry hulle nuwe attribuut van God om te aanbid. En sê, Here, hier heilig, heilig, heilig is die Here van die leerskare. En hulle sien weer een ander facet van hom en hulle maak sy naam groot. Dit is een reaksie. Uit onszelf het ons niks goeds om te gee nie. Maar ons sien hom, ons beleef hom met ons verstand en met ons wil en ons emoties en prakties sien ons hom en ons reageer. Ons reaksie aanbidding, sê Paulus, is daarom offers wat ons bring. Om op verschillende manieren iets wat ons koos te reageer vir al die goedheid van God in ons levens. So eerstens, aanbidding is ons reactie in die vorm van offers. Jou leven, jou tijd, jou energie, jou sang, jou kleren, jou roeping, wat jy ook al bring vir hom,
is een offer. Die tweede ding wat je moet neerschrijven is hoe om praktisch God te aanbid is. Aanbidding is om mijn aandacht te focussen op God. Om mijn gedachten, mijn denken op hom te rig. In baie godsdienste word daar van jou verwacht dat jy jou brein half moet neutraal maak. Jy moet half uitzoom en net zoom soos 'n by of vlieg soos 'n voeltjie of 'n ding. Die Here sê spesifiek dat ons hom moet aanbid met ons verstand. In die christelike geloof moet jy nie uitzoom nie, jy moet juist inzoom. Here, u sien dwars deur my. U ken my, of ek sit en of ek opstaan, u weet dit. U ken my gedagtes nog voordat hulle by my opkom. Of ek reis en of ek oorbly, u bepaal dit. U is met al my paaie goed bekend. Sien jy hoe intens God in jou lewe belangstel, of jy kom en of jy gaan, by jou ingaan en uitgaan. God weet alles van jou, en hy vra dat jy so intens gefokus en sal belangstelling stel in hom. Dis al wat hy vra. Gefokus. So jy kan nie jou brein uitzoom nie, jy moet hom juist inzoom op wie God is, wat sy hart blij maak. Baie keer in die beradingsspreekkamer, dan hoor ek die vrouwen sê vir my, my man stel nie belang in ons nie, ek en die kinders nie. Dan sit die man daar en sê, hoe kan julle dit sê? Kyk hoe gemakkelijk leef julle, ek soeg en zweet my leven af om vir julle te zorg. Hulle bedoel dit goed en hy bedoel dit goed, maar wat hulle sê is, papa, baie dankie vir al die goed wat jy vir ons gee, maar ons soek jou. Ons soek jou aandag. Ons wil jy moet met ons praat. Manne, hoor nou wat sê ek. Vra vir jou vrou of het so is. Dit is die waarheid. Het is goed dat ons vir mekaar sorg in al die goeders, maar ons soek mekaar se aandag. Kom, sit hier by my, praat met my. Waar kom het vandaan? Dit kom van die Here af. Dis wat die Here ook wil hê. Hy sê in die Oud Testament, ek denk is in Hosea, sê, I don't want your offerings, I want your love. Dankie vir al die goedertjies wat julle my bring, maar die skatte van die heelal behoort aan my. So dankie vir julle offertjies, maar ek soek jou liefde. I want you to know me, sê hy so mooi. Wat nodig is, is dat ons 'n bewuste besluit sal neem om God te aanbid met ons gedagtes op hom te fokus. Hoor wat sê Romeine 8 vers 7. Focusing on yourself is the opposite of focusing on God. Anyone completely absorbed in self ignores God and ends up thinking more about self than God. So sê die message. Die message sê ook vir Romeine 12, ons het net in vers 1 gelees, hoor wat sê Romeine 12 vers 2. Hy sê, don't become so well adjusted to your culture that you fit into it without even thinking. Instead, fix your attention on God. Fix your attention on God. Ouens, dit is nie 'n ingebore ding waarmee ons opstaan in die oggend en dink aan God nie. Dit is 'n doelbewuste besluit wat ons moet neem. So, twee maniertjies, prakties, om jou te help om in te zoom op God te fokus, is eerstens, maak 'n daaglikse afspraak met God. Ons noem het stilte tyd, of tyd alleen met God, of my en God se kuier uur, noem het net wat jy wil, maar wat het moet wees, is jy en God alleen. Matteus 6 vers 6 sê dit mooi vir ons weer eens in die message. Hy sê, find a quiet, secluded place, so you won't be tempted to role play before God. Just be there as simply and honestly as you can manage. The focus will shift from you to God and you will begin to sense His grace. Ek het al baie keer vir jou aanbeveel dat jy 'n stoel kry en letterlik jy en God drink koffie. Jy in hierdie stoel en God daar en julle twee kuier met mekaar. Met jou oop woord en jy lees en jy praat. 'N gesprek is mos praat en luister. So die eerste ding is 'n daaglikse afspraak met God. Die tweede praktiese manier hoe jy jou aandag op God kan fokus, is om constant met God te praat. Nou, as ek het nou so sê, dan bedoel ek nou nie, jy moet die hele dag kliphard rondloop en met God praat nie, mense gaan dink jy stapel gek. Maar Psalm 105 sê dit so mooi in die Afrikaanse vertaling, hy sê, soek gedurig Godse teenwoordigheid. Een van die Engelse vertalings sê, David was so suksesvol because he frequented the presence of God. Daar is 'n ou liedjie wat ons sê, in die skeur van die rots
vind jy Jesus. Met andere woorden, gaan soek hom, kry hom en hou hom by jou vas. Die waarheid is, hy is die hele dag by ons. Die Bijbel sê, hy is nader aan jou as jou elmboog. Ek sê altyd, onthou, jou asem is Godse geest, dis Godse roeg. En elke keer wat jy in en uit asem, dan sê jy sy naam, Yahweh, Yahweh, God is by jou, Immanuel, God met by en tussen ons. Maar as ek en jy nie aspres focus om constant in gesprek met God te wees, met ons woorde, maar vooral met ons gedagtes nie, dan verloor jy die verhouding. So dit begin by 'n vaste afspraak in die ochtend met God, en van daaraf hou jy aan om met hom te praat en te praat. Wat my baie keer help is, ek vat iets uit die ochtend uit, en ek wil die gedagte memoriseer, dalk is dit 'n versie. Ons het laas week geleer dat God is lief vir my, God het my gemaakt om my lief te hê. En dan sal ek nou die hele dag rondloop en sê, onthou net alweer, jy loop rond want God is lief vir jou. Oral waar jy gaan, onthou God is met jou, God het jou lief, jy is gemaakt dat hy jou kan lief hê. En met ter tyd word hierdie waarhede so deel van jou, dat terwyl jy met ander mense praat, dan praat jy ook met God. Ken jy dit? Jy wil graag daar uitkom. Jy wil graag op 'n geestelike maturity level kom, dat terwyl jy met iemand praat, dat jy ook hoor wat sê die gees van die Here om vir daai persoon te sê. En wanneer jy met iemand, vir iemand byvoorbeeld bid, of iemand vra jou vraag en jy wil hom bedien met raad en wysheid, praat Here, download vir my, wat moet ek sê? En so gaan hy deur. Jy leer om te bid, terwyl jy met ander mense praat, terwyl jy besig is, constante gesprek met God. Die derde manier waarop jy prakties God kan aanbid in jou menswees, in jou lewe, is deur dit 'n uitdrukking van jou liefde te maak. Aanbidding is 'n uitdrukking van my liefde vir God. Dit is om God werklik lief te hê. Om jou liefde vir God uit te druk, is nie vir allemaal ewe maklik nie. Onthou nou, ons het mense wat spontaan extern leef, en ander mense is weer introverte, en dis vir hulle moeilik om hulle gevoelens uit te druk, om vir mense te wys hoe hulle voel en dink, en is ook vir hulle moeilik vir God, om hulle liefde vir God te bewys. En daarom is dit okay, ouens, dat ons verskillende style van aanbidding het, maar dit affekteer geensins die opdrag dat ons God met passie moet lief hê nie. Ek onthou toe ek eerste keer verlief geraak het op Sonet Grimbeek in my graad 6 jaar, ek dink het was in laerskool jongspan, was ek mal oor haar, maar ek kon net nie so ver kry om vir haar enige signs te gee dat ek van haar hou nie. So ek het toe my beste maatjie gestuur om vir haar beste maatjie te sê dat ek van haar hou. En so uiteindelik toe loop sy so reguit op af. Sy sê, ja, ek hoor jou van my. Nou, dis partykeer wat Jesus doen. Hy is so lief vir jou, en hy ken jou so goed, dat hy reggie voor jou kom staan en jou ontmoet in die area waarin jy gemaklik is. Almal van ons hoef nie met ons hande in die lig te staan, of hande te klap of so nie, maar iewers in jou verwysingsraamwerk van spontaan wees, moet jy vir God jou liefde wys, as 'n uitdrukking van jou liefde. Vir party ouens is dit deur meer geld as andere te sit en te sê, Here, ek het u so lief dat dit sacrificially is. Vir ander mense is dit om iets vir God te doen deur iets vir iemand anderster te doen met oorgawe. Ek het al by mense gekom wat buitengewoon gasvry is, en as ek sê, hoorie, ek het nog nooit soveel gasvryheid ontvang nie, en sê hulle, wel, ek is nie iemand wat kan hard sing of hard praat of so nie, maar ek kan buitengewoon gasvry wees asof ek het vir die Here doen. Ek wil vir jou 3 verse lees wat hierdie saak vir ons mooi in perspektief gaan plaas. 1 Johannes 4 vers 19 in die Afrikaanse vertaling sê, ons het lief omdat God ons eerste lief gehad het. Hoe lief het God vir my en jou gehad? Hy het sy seun gegee. Jesus was bereid om te sterf uit liefde vir ons. As jy God lief het, wat is jy bereid om te doen? Wat is die extreme om jou liefde vir hom te bewys? Hosea 6 vers 6 het ek net nou aangehaal, I don't want your sacrifices, I want your love. I don't want your offerings, I want you to know me. Deur God net 'n bietjie beter te ken as gister, het jy skielik nuwe maniere om hom lief te hê teenoor gister. Eksodus 34 vers 14 sê, He is a God who is passionate about his relationship with you. Het jy al gesien as die son opkom?
hoe kleur God die palet die hele tijd verskillend van pers en blauw en oranje en pink en rooi. So uitbundig is God om zijn liefde vir jou te wijs. Wanneer je naar die blauw kijkt, soos wat die dag voorbij gaan, hoe die skakerings van blauw en die wolken, en wanneer hij zondig so op jou wang kom en sê God, hy wryf jou so en sê, ek het jou passievol lief. Ek ry in die natuur rond en ek sien die dieren, die olifanten en die leeuws en die buffels, en ek sien hoe hulle leef, en dan sê ek, Here, hoe leef ek? Hulle leef vir mekaar, maar hulle leef ook vir u en ek. As een man en sy vrou toe gaan, en hy vat vir blomme en hy sê, lieve dame, ek en jy is getrouwd, en daarom nommer 1 is het my plig om vir jou blomme te koop, nommer 2, ek het die dierstes gaan soek om vir jou te wys dat ek rarig lief is vir jou, so ek het vir jou die dierstes gaan soek, en nommer 3, sit asseblief water, kyk hoe lang kan het hou, want elke keer as jy dan kyk, moet jy onthou, ek is lief vir jou. So lekker mechanisch. Wat gaan die vrou vir jou sê? Sy sê, ag my man, moet eerder nie blomme koop nie, kom sit net hier by my, dit betekent vir my meer. Ons kan nie vir God mechanisch lief wees nie. Wanneer jy God moet aanbid, sê nou maar, met muziek, dat is baie ander maniere, moet het spontaan wees, het moet de uitdrukking van ons liefde wees. Romeine 6 vers 13 sê dit ook die mooiste. Give yourselves completely to God, since you have been given new life. So ek wil vir jou vraag, as jy lief is vir God, hoe wijs jy dit? Dit kan enige van baie vorme aanneem. Maar hoe wijs jy jou liefde vir God? Daar is dalk waarschijnlijk net een rede, en dalk 2, waarom jy God nie passievol kan lief hê nie. 1 is vrees, dat jou verhouding met God van so aard is, dat ek kan nie vir 'n vreemdeling lief wees nie. En die tweede ding is sonde. Wanneer daar sonde in jou leven is, dan draai jou aangesig weg, want hy het toe Adam en Eva sonde gedoen het, hulle gaan wegkruip. Jy hoef niet bang te wees vir God nie. Hy is nader aan jou as jou elleboog, hy is 24/7 by jou, hy is jou liefde vir hom. En as daar sonde is, deel met dit, anders gaan sonde met jou deel, zodat jy vry, oop, sonder hindernisse, jou liefde met God kan deel. In 1977 het hulle die ruimteskip Voyager uitgestuur met 'n missie om die verste planete te gaan afneem. Eers in 1990 het hy by die buitenrand van ons sonnestelsel gekom, dis so 3.7 biljoen myl weg van die aarde af. Die wetenskaplikes het 'n boodskap so die 14 Februarie in 1990 na die Voyager toe gestuur om terug te draai en die aarde vir 'n laaste keer van doer ver af te neem, terug na ons toe. Die kamera moes 60 foto's neem om 'n landscape foto, met ander woord hy lang plat foto's te neem van wat hy sien. Dit het maande geneem vir hy foto's om terug te kom tot hier by ons. En die foto wat die wetenskaplikes uiteindelik teruggekry het, het almal se asem weggeslaan. Hulle noem hom the pale blue dot. Kyk gou op die skerm. Die strale wat jy sien is die son wat reflekteer van die Voyager af. In een van die strale is 'n klein blou kolletjie. Ouens, dit is die prentjie van die aarde teen 3.7 biljoen myl weg. En die totale astronomiese wetenskaplike wêreld kom tot stilstand oor een voortoe by die bewussyn van kyk hoe klein is ons regtig. Een van die voorste astrologe in die wêreld, Carl Sagan, het die naam Pale Blue Dot gegee. Hy is nie 'n kind van die Here nie en hy het geskryf: Consider again that dot. That dot is here. That's home. That's us. On that dot, everyone you love, everyone you know, everyone you ever heard of, every human being who ever was, lived out their lives. The aggregate of our joy and suffering, thousands of confident religions, ideologies and economic doctrines, every hunter and forager, every hero and coward,
creator and destroyer of civilization, every king and peasant, every young couple in love, every mother and father, hopeful child inventor and explorer, every teacher of morals, every corrupt politician, every superstar and every supreme leader, every saint and every sinner in the history of our species lived right there on a mote of dust suspended in a sunbeam. Besef jy hoe klein is ek en jy werkelijk? Hoe arrogant van ons om te denken dat die hele lewe rondom ons draai? Nee, my vriend. Daar is proteas op berge wat blom, sonder dat ek en jy dit ooit sien, maar hulle blom hulle harte uit. Daar is voeltjies wat rondvlieg, sonder dat ons niks met hulle te doen het nie, maar hulle leef. Daar is visse onder die see wat rondswem, wat ons nie eers van name voor het nie. Daar is sterre en planete en goed daar buitenkant wat te groot is vir ons om te verstaan. Hierdie goeders is nie daar vir ons nie. Is vir God. Hierdie protea en hierdie voeltjie en elke ster en elke planeet vind sy purpose, vind sy doel in God. En totdat ek en jy nie verstaan waar ons inpas in Godse groot raadsplan nie, gaan jy nie leef nie. Jy kan nie leer klim, kliphard en suksesvol, en as jy bo kom, gaan jy leeg wees, want jy gaan agterkom, jy het teen die verkeerde muur opgeklim. Ek wil jou uitdaag. Die woord van God in Matteus 22 vers 37 sê, ons is hier om God lief te hê. Ons is hier om God te aanbid. Wil jy nie vandag besluit, om op hierdie drie maniere waar ons gepraat het, dit 'n lewenswyse te maak, en jy gaan agterkom hoe lewe terugkom in jou menswees in. En Here, dis wat ek bid, dood eenvoudig. Help vir my wat Dawie is, en vir Leonie, en vir Dean, en vir Elrie, en vir Dawie, en vir Melindre, en vir John, en vir Suzanne, en allemaal van ons. Here, om te begin leef volgens die rede waarom U ons gemaakt het. Ons leven vir specifieke redes, en vandag het ons geleer uit U woord uit. Ons is hier om U lief te hê. Ons het U lief. Help ons om het uit te leef. In Jesus' naam. Amen. Om die volle impak van hierdie reeks in jou leven te ervaar en die waarhede wat ons op een sondag met jou deel van jou menswees te maak, wil ons jou vreselijk graag hartelijk uitnooi om deel te word van een leefgroep. Ouwens, in een leefgroep sê ons altyd is waar jou vreugdes verdubbel word en jou laste halveer word. Maar meer as dit, by 'n leefgroep is waar ons dit wat ons op 'n Sondag oor gepraat het, opbreek in kleiner stukkies en ons gesels met mekaar hoe ons Godse waarhede in ons lewens van toepassing kan maak. Ons druk arm en ons deel ons ervaring en ons leer by mekaar. Skakel in by 'n leefgroep vir hierdie reeks. As jy nie weet waar om in te skakel nie, kontak asseblief die kerkkantoor, ons help jou graag. Sien jou volgende Sondag. Ons wil jou graag herinner aan die onderskeie ondersteuningsgroepe in ons gemeente. Grief Share vind plaas maandag tussen 6 en 8 namiddag en help persone wat deur die rouproses gaan na die dood van 'n geliefde. Die Hope Groep is vir vroue wat deur mishandeling of misbruik geraak is en hulle ontmoet donderdag tussen 6 en 8 namiddag. Goeie nuus vir alle paartjies wat wil trou. Ons bied vanaf 16 September 'n pre-marriage kursus by die kerk aan, woensdaande. Onthou ook dat ons tans die Alpha Marriage kursus aanbied vir getroude pare wat hulle huwelik wil verryk en versterk. Vir persone wat sukkel met verslawing, bied ons AA en NA groepe aan, Dinsdae en Vrydae, as ook Celebrate Recovery, Sondae-aande. Die Blues groep help persone wat sukkel met depressie en dit word elke tweede Dinsdag aangebied deur Dr. Herman Jansen. Persone wat tans tussen werke is, kan gerus die groep join wat nie selfde bootjie as jy is. Hulle ondersteun mekaar, soek saam werksgeleenthede en gee om vir mekaar. Persone wat deur die seer van egskeiding geraak word, word ook sterk aangemoedig om by die Divorce Care groep in te skakel. En laastens neem Agape Jesus se opdrag om disippels te wees wat disippels maak, baie ernstig op.
Ons moedig al ons lidmate oud en jonk aan om by discipelskapgroep in te skakel wat jou pas. Ons kop ook binnen die volgende 2 weke een nieuwe groep vir dames af. Vir meer inlichting of om in te skakel by enige van hierdie groepe, kontak gerus die kerkkantoor by 014-537-2337 of e-pos office@agapai.co.za.